Hallo julle. Welkom by dag 7 van Begin jou eie suurdeegkultuur saam met Suster Suurdeeg. Kom ons kyk hoe lyk dinge vandag. Sover ek kan sien, so met die eerste oogopslag, lyk dit nie regtig asof iets aan die gang is daar binne nie. Dit lyk nie asof hy regtig gereis het nie, maar kom ons kyk hoe lyk dit binne. Daar sien ek lekker baie borrels, wat natuurlik 'n goeie teken is van fermentasie en dat iets nog steeds in die agtergrond besig is om te gebeur. Ek gaan moed hou. Ek dink nie hierdie is naastenby gereed om mee te bak nie, maar hopelik binne die volgende paar dae. So, ek het per ongeluk nie die regte knoppie gedruk toe ek my kultuur gevoer het nie. So ek gaan dit nou maar net deur die proses praat met julle, ek kan dit nou nie wys nie. So jy gaan helfte van jou ongevoerde suurdeeg in jou bakkie gooi. Teoreties moet jy nou 232 gram se ongevoerde suurdeeg in jou fles hê. So jy gaan so 116 gram verwyder voordat jy hom voer. Sodra jy dit verwyder het, dan kan jy jou 60 gram water en jou 60 gram meel weer byvoeg. Lekker meng tot jy 'n goeie plaatkoekie deeg het onder, weer jou rekkie op sy plek sit en die deksel opsit. So vandag is dit nou baie belangrik dat jy jou fles oordentlik afskraap, ekskuus, aan die binnekant, want ons gaan nou regtig die vlak van jou kultuur mooi moet monitor. Want so tussen dag 7 en 8 begin meeste gelukkige mense tekens sien dat hulle kultuur gereed is om mee te bak. So die rekkie is dan nou regtig van uiterste belang om daai vlak mooi te kan monitor. Ek het myne regtig so goed as moontlik probeer afskraap. Hy is al lekker vuil en dis nie die einde van die wêreld nie. Jou, wat wil ek nou sê? Jou suurdeegfles hoef nie blinkskoon te wees nie. Onthou, dis bakterieë hier binne. Dis goeie bakterieë, maar dit het nie 'n blinkskoon omgewing, 'n gesteriliseerde omgewing nodig om te floreer nie. Maar dit is tog goed, dink ek, om elke nou en dan jou fles 'n goeie skrop te gee. So ek dink as myne begintekens wys van gereed wees om mee te bak, gaan ek dit verwyder uit die fles uit, die fles bietjie ordentlik skrop en dan weer terugsit. Maar vir nou dien hy sy doel, al is hy so vuil, ek het hom bietjie afgeskraap, so ek gaan genoeg kan sien of hy gereis het of nie.